Goeiemiddag Junior Jive maatjies, welkom by ons. Ons het vandag vir Peer en Michelle wat vir ons gaan wys hoe om 'n toiletrolletjie te maak. Begin by die toiletrolletjie. Nou mens kan gewoonlik of met beide kante dop is of ballonne op die einde sit, maar ons gaan vir die briese onthulwe een kant met 'n dopie en die ander kant met 'n ballon gebruik. Cool. So, dopie onder. Wat jy skaar, sny hom net hier so waar hy begin groot word af. Mes of water. Dan vat jy 'n bietjie rys. 'N paar eetlepels vol. Vat mens die ballon en ons maak hom toe. Nou die volgende stap is om jou kleurpapier te vat en mooi stewig om die toiletrolletjie te draai. Nou vat jy jou washi tape. Pak hom mooi vas. Yeah.